Baie maklik. So hulle sê, konstrueer omgeskrewe sirkel vir beide gegewe driehoeke. So, vat jou passer. Hy's maklik. Jy gaan nou weer basically daai stappe vat wat jy gedoen het met die halvering van 'n lyn. OK, sit jou passer bietjie meer oor die helfte as wat daai lyn is en trek twee sirkels of ja, dis hy, soos dit. Op dit. OK, so halwe sirkel hierdie kant, halwe sirkel hierdie kant, trek 'n lyn, trek 'n lyn. Goed. Dan doen jy dieselfde met die ander kante ook. So vat jou passer, maak dit seker dis dieselfde afmetings die hele tyd, nê, nee, wel vir daai lyn. So hierdie lyn is korter, so ek het my passer kleiner gemaak. Hierdie lyn is langer, so ek het my passer bietjie langer gemaak. OK, maar maak seker dat as jy op daai lyn trek, moet hy dieselfde afmetings hê en dan die lyne moet oorkruis. OK? En dan doen jy met hierdie ene dieselfde. Vat hom bietjie oor die helfte, lyn, helfte, lyn. OK, ek het te kort gegaan daarso. OK. Volgende stap. Maklik. Lyn, trek 'n lyn deur al twee waar hulle oorkruis met almal. Net so. Yes, daar waar hulle almal by mekaar kom. O, vetplant. Daar waar hulle almal by mekaar kom, daar's jou middel. Laaste stap wat jy doen, jy sit jou skerp punt op daai kruising. Jy sit jou potlood op enige van die hoeke. Jep, dan trek jy 'n sirkel. Easy peasy. OK. There we go. Oeh, vet. Ja. Dan jy moet weer bladsy 21. Ja, maar there we go. Die res van julle doen daai twee gou vir my. So ek gaan so lank vir julle verduidelik hoe om die goeders te doen vir hierdie. Okay. Nou dit sê die sirkel moet binne wees, 'n ingeskrewe sirkel. Al verskil wat jy gaan doen tussen hierdie ene waar dit 'n buitesirkeltjie was, okay, 'n omgeskrewe sirkel en 'n ingeskrewe sirkel, is in plaas daarvan dat jy soos hierso, wanneer jy jou middelpunt gekry het, dat jy die hoek se afstand gebruik, al wat jy nou doen, jy vat die lyne se afstand, mooi. Okay. Dis al. So ingeskrewe en omgeskrewe hoeke, ag, sirkels is presies dieselfde stappe, maar jy vat net die ander afstande. As hulle nou vir jou sê, konstrueer 'n sirkel deur die gegewe drie punte. Die ding nou saamwerk. OK. As hy dit vir jou sê, al wat jy doen, hierdie is basically 'n driehoek. Ouens. Hierdie is basies 'n driehoek, daai drie goeders. So al wat jy nou doen, is jy gebruik die afstand tussen hierdie twee om 'n halfmaan te kry en hierdie twee om 'n halfsirkels te kry en hierdie twee om halfsirkels te kry, en kry jy jou middelpunt en there we go. So die enigste verskil tussen hierdie een en hierdie ene is hierso is lyne vir jou gegee, hierso gaan jy nie lyne gebruik nie. Jy gaan dieselfde stappe volg vir hierdie ene as hierdie. OK. Goed. So laat ek gou vir julle wys. Imagine net hier was 'n lyn. Jy moet nou nie 'n lyn trek nie, maar ja, 'n lyn. OK? Al wat jy dan doen is jy kry jou halfpunte weer. Jy halveer jou lyne weer, soos dit. OK. Oef, waar hulle oorkruis, trek 'n lyn deur, trek 'n lyn deur, trek 'n lyn deur, daar waar hulle bymekaar kom, daar gaan jou sirkel wees. Dis dit. Dis al. Ja, mind-boggling. OK. Goed. So, maak seker dat teen die einde van die periode bladsy 24 klaar is.